When the anointing fall on Samson, die jukke was gebreek. When the anointing fall on Samson, things happened. The Philistines knew he walked with the anointing. And this morning, I'm going to speak about Samson, about the anointing. Die salwing het op hom gesak. Het was nie sy kraggie, het was die salwing wat op Samson gesak het. Vanoggend wil ek praat oor die anointing. Ek breek sy joke. Voor enigiets gebeur het, sê die skrif, die salwing het gesak op Samson en toe gebeur die ding. Ek soek die salwing van die Here. Is in Judges 13, it speaks when he was born. He was born in Judges 14. It speaks about when he killed the lion. And then his wife, wie hy sou getroud, het hom verraai. In verse 15, then he killed 10,000 people with the donkey's jawbone. I'm just running through, I'm going to go back. And then verse 16, it was Delilah. Samson and Delilah. You got to track your life. Samson only got four chapters in Judges. Only four chapters. So I was wondering, Lord, what has this got to do with me? Four chapters. We've got four chapters in our lives. Only four. You can't go back being young. Huh? Samson came from a mother wat kon nie kinders gekry het nie. They don't mention a name. Sy het gesukkel om kinders te kry. Toe kom die engel van die Here vir haar sê sy gaan 'n kind kry. Sy sê, "Hey." You see, when life hits you, so welcome to all our live viewers, sorry. When life hits you, het begint al, jy kan nie kinders kry nie. Here, die probleme begint al by die begin. But when the Lord wants to do something on this earth, whether you can have children or not, He demonstrates His power to bring someone on this earth to get you all out of the bondage, to guide your people through. Judges was up and down, up and down, up and down. Judges, then Israel is serving God, and Israel don't serve God. The book of Judges, I don't like the book of Judges so much because it's up and down, up and down, up and down. When Israel serve God, they don't serve God. Then they cry out again. It's a series on its own. But this morning I want to speak out about Samson. When Samson was born, he had to cut his hair. Hy moet sê, he didn't have a razor on his head. The Nazarites don't believe you must cut your hair. En hier kom het, hy moet 'n bietjie alkohol gehad het. Here, waar is die gelowiges? Julle wat so in die stilte drink. You see, when God calls you, you have to sacrifice something what others enjoy. I don't think you heard that. You have to sacrifice something what others enjoy. What makes a man powerful is not his strength, it's his sacrifice. Here, die alkohol gaan so lekker. Hy's 'n jong man. Hy het nie gedrinkie. Hy het nie sy hare geskeer nie. Ek sny my hare, ek moet my hare skeer. Want as ek nie my hare skeer, gaan sy sien ek het 'n middel bless. Nou moet ek net 'n bless. Ek het nie 'n middel bless nie. Ek het net 'n bless. You see, Samson from birth, they said there was a covenant made at birth already with Samson. He had to, die Filistyne, hy moet die Filistyne uitgehaal het. Can I put it this way? The day you were born, you had a purpose to get someone out of this situation. Until the day you die. You're not here on earth just for specs and bunches. There's four chapters in Judges of Samson. And the Bible don't say Samson was 'n geboude man nie. Ek gym elke dag, ek wil so graag gebou wees. I gym every day. I stand in the mirror when I gym and record it for a fun. Ek record ook. Ek voel goed. Because you You want people, Here, is nou, as 'n tokkie in jou wiene. Jy wil goed lyk dat mense vir jou kan kyk. Is ek reg? It is true. And then you keep fit. So ek gym al die jare, maar ek sukkel met 'n six pack. Ek voel ook. I'm trying my best to look good. Dan sê ek vir my vrou, ek kyk hoe lyk ek in die spiegel. Ja, ek kyk, ek my maag ek sien sy vat eers inter, ja, sy van nou. Ek sê vir die Here, 3 uur sy vat eers nou toe. Hy tel ek vir Jude op, ek by Isabella kom sê, Isabella, ek is swak, kan nie meer op die rug. Samson wasn't well built. Samson, yes, he failed God. He slept with a prostitute, and then the Philistines planned on him. Listen, they planned. As hy klaar is, het ons hom vang. Maar Samson het wanneer met die gees van die Here gewees, he failed God. He took the gates of the city. He took Gaza City gates. Hy het geruk. Hy het 12, het is 12 o'clock in die oggend. Toe ruk hy het. Toe loop so hy walk up the hill. Here, up the hill. En sy mal, ek sal downhill geloop het in the context of Samson. When he walks, dis uphill. When he walks uphill with the gates, he's focused on what he must do. He walked uphill and he walked. Hy vloer nie, hy stap en hy kyk regop. En hy gooi die gates op die hill. But die Samson had to go downhill. Hy mag miskien gevloer, want sy gesig is af. Jy sien, as die Here jou roep, jy moet altyd opkyk. Moet nooit afkyk nie. And don't look at the hill as it's a problem. It's a purpose. Why? Because your head must be constantly up as a child of God to see the enemy. You be on your knees. Dinge gaan miskien sleg gaan by jou werk. 12 o'clock het die man die hekke losgemaak. Sy moet 12 o'clock wakker skrik. Dan bid sy vir jou werk. Die mense wat jou so aanval, sy bid vir hulle. Hulle wag vir jou 7 o'clock, maar hulle is klaar teë gebid because sy 12 o'clock opgestaan. Die enemy dink hy gaan jou kry. Die voorman dink hy gaan nou sien by sy werk. Sy het al 12 o'clock opgestaan al. Toe hy slaap, toe bid sy. You walk with your head up high. I'm looking at this life. You know why I'm looking at Samson's life? I'm looking at my own life. There's times when things happen in your life where you feel, Here, nee man, genoeg het. Wie van julle wat genoeg het, you had enough. Sy is nog nie eens 20 nie, maar sy het genoeg het. Sy moet nog 30 toe kom, 40 toe kom. Samson had four phases of his life. And he had to do it well. Yes, he flawed. Now and then he flawed. He lost his temper. Yes, he flawed. But he had to fulfill the purpose what God has ordained him to be on the earth. Kom ek sê, Jude, for me is a miracle baby. Jude is a miracle baby. Technology say you don't have babies, you can't have, it's fine, and we were fine. Jude is a miracle baby. I went to my daddy, "Daddy, ek is klaar." Isabella en ons is the last. Na 3 maande, phone Alvina my, sy is depressed, sy huil, sy huil. Ek dink, maar hoe huil die vrou nou? Ek huil saam, ek weet nie hoe ek nog huil nie, maar ek huil saam. Ek is in die kerkie, die pa roep my, pa sê, ek huil, waar sy kom nie, wat gedaan? Wat het sy gedoen? En maar kom, wat het sy nou weer gedoen, John? Maar ek sê, nee, ek weet nie, ek sê, huil, ek weet nie. Nou nie, wat het sy gedoen? Ek sê, ek weet nie. Sy sê vir my ma, sy vat die phone, Alvina, wat is het? Nee, ek is pregnant. Pa, wat heerlik het soms, sy is pregnant, sy is pregnant, sy gaat zo, hy, waar wil jy sê? Ek sê, ons was klaar. Ons mind sê, ons was klaar. But the Lord had the reason why. We went to Dr. Sorita, sê, I went to sê, Dr. Sorita, sê, jy moet nog my geld elke maand gee, want het kost ons geld. How did this happen?" She said, "99.9% it can happen. We don't say it can't happen." 90 days hulle, daai 1% spring hulle voor. Sê ek, "Here, ek het hy eer gesien nie." Terms and conditions of God. So God does things to demonstrate in his generation something, a move for him on its time. Kom maar hier. Ek was hier by die skrifgie. What's the time? 15 minutes. Let me just run through this. Come with Judges 14 verse 6. So Judges 14 verse 6. Can we just quickly read that? It's on the screen. Yeah. The Spirit of the Lord came upon him in power, so that he tore the lion apart with his bare hands, as he might have torn a young goat. But he told neither his father nor his mother what he had done. Samson tore a lion. He didn't tell his mother and his father. He tore a lion while walking with his bare hands. The enemy attacks you whenever, whatever, he doesn't have a time. He attacks you. But you see, you need to be filled with the Holy Spirit constantly. So when he attacks, you are ready because you are filled with the Word of God. No matter what time or what season he attacks you, you're supposed to be filled with the Holy Spirit. We are living in a time where when you go home, you feel there's no peace. When you go out, you feel there's no peace. When you go to the shop, you feel all over. You feel anything can happen anytime. Kom ek sê dit eers so. Sy klim in 'n kar, spesiaal einde van die maand, anything can happen anytime. Sy kan by jou winkel staan, daar kan nou iets gebeur. Ouens kom hulle met guns in. Anything can happen. Are you prepared for anything in your life? But God's hand was upon Samson. Every time when the Spirit of the Lord came upon him, he done something greater. The enemy cannot attack him. Only when the Spirit of the Lord came upon him. We must start to walk with the Spirit of the Lord so that people can see Christ in us. Ons moet sê, "Joh, wat het nou gebeur?" As hy sê, "Ek weet nie, maar die Gees van die Here was nou op my, maar ek is deur. Ek weet nie hoe ek die werk gekry het, maar ek is deur. Die Gees van die Here was op my, ek het die werk gekry." Dat hy is die Gees van die Here. Hoe het ek promotion kry? Ek het nie gevra nie. Die Gees van die Here was op jou. Voor dinge gebeur. That's how what is the Spirit of the Lord. And then read Judges 15 verse 14. I want you to take note. Can you read it on the screen quickly, guys? As he approached Lehi, the Philistines came toward him, shouting. The Spirit of the Lord came upon him in power. The ropes on his arms became Stop quickly. Read it again from the top. As he approached Lehi, the Philistines came toward him, shouting. The Spirit of the Lord came upon him in power. The ropes on his arms became like charred flax, and the bindings dropped from his hands. Continue. Finding a fresh jawbone of a donkey, he grabbed it and struck down 1,000 men. Go on. Then Samson said, "With a donkey's jawbone, I have made donkeys of them. With a donkey's jawbone, I have killed 1,000 men." Go on, go on. Can you go on? When he finished speaking, he threw away the jawbone, and the place was called Ramath Lehi. When the Philistines caught him, wanneer die enemy dink hy het jou gekry, dan kom die Gees van die Here op jou. Dan wys die Here vir jou iets. Jy, my kind, pasop, moenie tyd wegvat nie. Pasop dat hy tyd wegvat nie. Het gaat jou opos. When the Spirit of the Lord came upon him, what happens? He killed 1,000 Philistines. Yo, 1,000, wie so boeg is het om een fight te hê? 1,000 Philistines, and then the scripture say he threw the jawbone of the donkey away. Hy gooi het weg. Wat sal ons gemaak het, Pastor Louis? Ons het hy jawbone gehou het, ge-engrave het, John, this thing's worse, it kills 1,000 people. Ja, ek sal het verkoop het, ek sal klomp donkies doodgemaak het, en jawbones gekoop het, dis 'n weapon. But the spirit of wasn't about the donkey's jawbone, it was about the spirit of the Lord came upon him. That was it. It was not the jawbone. Sometimes we use things in life that the Spirit of the Lord came upon those years, but it doesn't work now. Your testimony is great. It was great for that time. Imagine, my pa besluit nou, hy gaan kerk bou in Saldanha en hy gaan slap die tent op. Ons almal stil. Hy slap die tent, hy nou kerk bou, hy slap die tent op, hy doen dieselfde wat die is. It won't be the same as the same anointing. The anointing that is here, that the Lord spoke to the then to sell your house, build a church, put the tent here, do it here. That's the anointing that was here. Hy het 'n getuienis om vir jou te bemoedig dat die Here is werklik, dinge kan gedoen word. Dit is die tipe salwing wat kom. Now you can't be a copycat and go put up a tent and do, it's not going to be the same anointing. As die Gees van die Here op jou kom, daai oomblik doen die Here iets. The Lord is doing a fresh thing day by day. Not all things. The God that I serve does new things. Not all things. I don't mind you be a copycat, but I had die salwing visie. Want daar was as 'n salwing op tyd waar die mense gegier het, waar die mense kom help het, daar was 'n salwing daai tyd. Die salwing then and now is completely different. Daar kan sy miskien weggekom het om nonsens te gepraat het. Maar hier dan moet jy reg praat, want die mense wil kos hê. But what that time and now is different. God is doing a fresh anointing. Can I read Isaiah? Is it Isaiah? Yes. God is doing a fresh anointing. Do you have it on the screen? Is it? Read here. See, the former things have taken place, and new things I declare before they spring into being. I announce them to you. Can we read it again? See, the former things I have taken place, I have taken place, a new thing. I declare a new thing in your life. That is why I want newness to happen in my life. Our Lord changed my situation. Ek is moeg om te beklei met my vrou. Ek is moeg om te beklei met my kinders. Die Here, laat daar vrede wees. Laat dinge verander in my lewe. Laat ek my kar change. Laat ek my huis change. Die Here is besig om 'n nuwe ding te doen. 'n Nuwe salwing is 'n nuwe ding te doen in jou lewe, in hierdie kerk. God is busy shifting this church. We're going to experience a different, clear anointing what we cannot fathom. Yo, ek het nou die Here gevoel. Yo, ek het nou gesien waar hy is. Ek soek 'n salwing, Here. Moet dit nie laat me, don't leave me, Lord. Don't leave me. He's busy doing a new thing. And then he say, he spring out into being, I announce them to you. He's gonna announce it to you. Hy gaan 'n nuwe ding gebeur. Sy ding nog, sy dien die Here. Dan is hy 'n nuwe mens, 'n nuwe loop, 'n nuwe, alles is net hallo. Hi John, sorry, John, oh, hy, oh, wat, ja, hy is nie hier nie. Maar ja, nee, hy is nie hier nie. Die Here doen 'n nuwe ding. 'n Nuwe ding. You know how to handle your finance. 'n Nuwe ding. Die geld gaan maar kom, jy gaan nie spend nie, 'n nuwe ding. Jy gaan nie 'n nuwe kar koop, jou kar is nog reg. 'n Nuwe ding. Jy het wyser geword. Die Here maak jou wyser. Jy doen 'n nuwe ding, Here doen 'n nuwe ding in my lewe. Moenie laat die salwing vir my los nie, Here. Want as die salwing vir jou los, as jy in jou eie krag, dan Dan maak jy ongelukkig. Maar as die salwing met jou bly, is daar niks ongelukkig nie. Dan doen die Here wat hy wil in jou lewe. I said, "Lord, whenever Samson do something, before he do something, the Spirit of the Lord came upon him. He never done things in his own will." So kom ek sê vir die kerk vanoggend, het werk nie, man. Wie sê ook gewerk het nie, want het is in jou eie krag. Het werk nie, want jy wil eie ding doen. Is nie waar. Het werk nie, maar as jy in die krag van die Here is, dan gaan het werk. As jy in die wil van die Here is, dan gaan het werk. Dit is al wat het is. Then Samson, after he killed 1,000 men, Philistines, he fell down, he was so thirsty, he was hot. "Lord, I'm thirsty, I'm thirsty. You bring me so far to die." Ay, man. Ay. Voel jy nie so nie? Die Here het jou deur COVID gedra. Huh? Die Here dra jou deur nie al jou skuld, jou karskuld, jou huisskuld. Jy sit met 'n man wat nie wil hoor nie. Jy sit met kinders wat nie wil hoor nie. En die Here bring jou so ver dat jy moet doodgaan. "Lord, ek kan nie meer nie." Until Samson cried out. Until Samson cried out to Jesus. I said, till he cried out, he said, "Lord, did you bring me this far? I'm thirsty. Help me." Are you at that point where you cry out to Jesus? "Here, ek kan nie meer nie. My man, Here, ek kan nie meer nie." Are you at the point that you cry out, then God comes through for you? How can God bring you so far in 2026 for you to die? As jy dra jy nie sal nie. Here draai dit op door. Dan voel ek ek moet al dood te gaan in 2020. Voel jy so? Ek nie so voel nie. Jy het nog nie die krag van die Here gesien nie. Hoekom jy hier is nie? Jy is hier nog vir 'n doel. Jy is hier vir 'n rede. Jy is nog hier om jou familie te red. Jou familie is nog nie reg nie. Jou kinders is nog nie reg nie. Jou buurman is nog nie reg nie. Die Here is nog hier. Daar moet nog 'n doel. Hoekom sy hier is? Sy moet nog jou pensiengeld geniet en op holiday gaan op boottrips. Jy, jou werk is nie klaar nie. Jou werk is nie klaar nie. Amen. That is why God is with us. Amen. That is why we need to walk with the anointing. We cannot go back of giving birth. But when you find yourself right now, say, "Lord, now I'm going to work it. Yes, I might failed you, but now from today onwards, I'm going to work it. Ek gaan met die salwing loop." Dit is die beste. Ek sê ek gaan met die salwing loop. Ry hy presies met die salwing, man. Ry, doen alles met die salwing. As jy oefen, oefen met die salwing. As die salwing wat die juk breek. Voordat jy 'n antwoord soek op die salwing, dan kry jy 'n antwoord. Voordat jy met jou man praat, dan kom die salwing, dan sê jy, jou man is reg, waar is die bure? Die bure is weggesit. Wat is die salwing? Voor iets gebeur, is dit die salwing wat hier kom. Samson first het die salwing het gesak. Here, as die salwing nie sak by jou nie, ek gaan ons vir jou bid. En het sy ver van die Here af. As jy die salwing het. Why does things happen for my dad? He constantly walk with the anointing. Constantly. Constantly. How did he build this church? Ons is die miljonairs wat hier sit. Kyk hier. Of miskien as julle skelmpies, julle wil nie vir ons sê nie. Nee. This church was built through the anointing of God. Amen. Not through money, through the anointing of God. Meaning, God brings people to his life to build the church. God can bring people to your life for a contract. Amen. God can bring people to your life what you cannot imagine, give you a promotion. Just because of the anointing wat jy dra. Daarom vra ek, ken jou neighbors vir jou. Loop met die salwing. Don't let go of the anointing of God. Amen. Samson only, there's only 4 chapters. So the 4 chapters. And then he dies. We know the story about Delilah. For Delilah het net vir hom geattack. Want hulle het vir haar geld gegee. Hy het stil. Gaan lees die skrif. Delilah only attacked him because the Philistines offered the money. Get the secret. As iemand jou secret wil ken, moet dit nie sê nie. Sag by die Here, hulle moet dit sien, Here, wil hy saam met my. Al wat jy sê, dien die Here saam met my. Dien die Here saam met my. Hoe kan jy dit? Dien die Here saam met my. Op jou knieë. Dien die Here. Dien die Here. I don't know to who I'm speaking to this morning. My time is up. I'm saying this morning, walk with the anointing of God. We all know, go read Judges 13 to 14, 15, 16. Go read it. He even had a temper when he went back and he got 300 foxes. Go read Samson. His life, I tracked his life. But at the end, he killed more Philistines than he ever did before. God still came through for him. He asked, "Lord, give me one more chance." Now this morning, say, "God, geef my net nog een kans." Nie 'n nog 'n kans nie, 'n nog 'n kans gaan jy weer fout maak. 'n Nog 'n kans gaan jy na gaan weer gaan druk. Hy sê, "Here, gee my 'n laaste kans." Dan gaan jy nie meer rook nie. Here, gee my 'n laaste kans. We serving God of another chance. But say, "Lord, give me one more run with my family. One more run at work. One more run to see the anointing." Ek dink ons het gesien die krag van die Here regtig in front of us. What if you go to work tomorrow and someone calls you, you got promotion? En dan moet jy daar staan, jy so, dan moet jy sê, "Joh, die krag van die Here is op my." Die krag van die Here. Die krag. Ons soek die krag van die Here. So this morning, don't give up. Don't give up. Don't do it in your will. Amen. I'm going to repeat it. Not your will, but your will. Your will be done in my life. Your will be done. My will be done. Wil ek op die beach gaan bly. But your will be done. Gaan ek 'n 4, 5, 6 huise het in dieselfde straat. Your will is op die beach. Die Here gee jou 5 huise. Wie se wil wil jy hê? Is dit van die Here se wil is die betere wil.